Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. En welkom by 'n nuwe kwartaal, ons vierde kwartaal, waar ons kyk na temas uit die evangelie van Johannes. En ons is hierdie week by ons heel eerste les, tekens wat die weg aandui. Ons geheue teksvers vir les 1 vind ons in Johannes 20 vers 30 en vers 31 wat lees: Nog baie ander tekens het Jesus voor sy disippels gedoen, wat in hierdie boek nie geskrywe is nie. Maar hierdie is beskrywe, dat julle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en dat julle deur te glo die lewe kan hê in sy naam. Dis in Johannes 20 vers 30 en 31, ek lees weer. Nog baie ander tekens het Jesus voor sy disippels gedoen, wat in hierdie boek nie geskrywe is nie. Maar hierdie is beskrywe, dat julle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en dat julle deur te glo die lewe kan hê in sy naam. Johannes 20 vers 30 en 31. Sabbatmiddag 28 September. Waarom het Johannes sy evangelie geskryf? Wou hy Jesus se wonderwerke of sekere leringe beklemtoon? Hy verduidelik dat hoewel daar baie meer oor Christus geskryf kon word, hy spesifiek geskryf het sodat Johannes 20 vers 31, julle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en dat julle deur te glo die lewe kan hê in sy naam. Hierdie week gaan ons in die boek van Johannes kyk na sommige van Jesus se vroeë wonderwerke. Begin met die wonderwerk waar hy water in wyn verander het op 'n bruilof, en insluitend die genesing van 'n siek seun en die man by die bad van Bethesda. Johannes noem hierdie wonderwerke tekens, wat nie bloot straattekens is nie, maar bonatuurlike gebeurtenisse wat op 'n diepgaande werklikheid dui: Jesus die Messias. In al hierdie verhale sien ons mense wat gelowig gereageer het, en hulle voorbeelde nooi ons om dieselfde te doen. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 5 Oktober.